Is jy daai persoon wat soos, ek like dit om content te maak, of is jy daai persoon wat soos dink, "Jesus, ek is terrified, ek is bang om content te maak"? Watter persoon is jy? Ek was daai terrified, bang persoon wat ek was te bang om my gesig op kamera te wys en wat gaan die mense sê, wat gaan die mense dink? Nou het ek al geskuif na daai persoon toe. Ek like dit om content te maak. Dit is vir my lekker om content te maak, want op die einde van die dag, al hierdie ouens wat opinies het, is nie die mense wat maandeinde my skuld moet betaal nie. Hulle kom nie na my toe en sê, "Jeshewina, hier's vir jou R1000, las daar by jou skuld nie." Nee, hierdie is iets wat jy self moet doen. Hierdie is iets wat jy vir jou doen, vir jou nageslag, om soos 'n beter lewe te kry. Soos ek sê, alle mense gaan nie jou skuld betaal nie, so jy gaan moet besluit wat is vir jou die belangrikste, om jou skuld te betaal, 'n beter lewe te kry, of die heeltyd in jou kop te wees en te dink, wat gaan ander mense sê? Wat gaan ander mense dink van my? En die lekker deel van hierdie besigheid is, hier is faceless marketing vir die ouens wat regtig wil faceless marketing doen. En dan is hier soos hierdie tipe video's, face on marketing. Hierdie besigheid pas regtig by elk se behoeftes in. So whatever your heart desires, you can do it. Right, so as jy wil weet hoe om 'n ekstra inkomste te maak, dollars aanlyn te verdien, comment vir my onder "veilige inkomste" en ek wys jou hoe.